Lukas 23 gaan ons weer uitlees. Ons lees nou vanaf vers 44 tot 49 en ons hoor dan word gepraat oor die 5de deel van die Here Jesus se kruiswoorde of die 5de kruiswoord. Ons gaan dan daarna kyk. Daar staan: En dit was omtrent die 6de uur en daar het duisternis oor die hele aarde gekom tot die 9de uur toe. En die son is verduister en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê: Vader, in u hande gee ek my gees oor. En toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit. En toe die hoofman oor 100 sien wat daar gebeur het, het hy God verheerlik en gesê: Waarlik, hierdie man was regverdig. Die hele skare wat vir hierdie skouspel bymekaar gekom het, het op hulle bors geslaan toe hulle sien wat gebeur het, en hulle het teruggegaan. En al sy bekendes het ver weg gestaan. Ook die vroue wat hom van Galilea gevolg het hierdie dinge gesien. Dit is dan uit Lukas 23, let op vers 46. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê: Vader, in u hande gee ek my gees oor. En toe hy dit gesê het, blaas hy die laaste asem uit. Aan die begin van hierdie gedeelte het Lukas vir ons opgeskryf en daar word vertel dat daar duisternis oor die hele aarde gekom het. Die son was verduister en die voorhangsel van die tempel het in 2 geskeur. In die helfte het die voorhangsel dan ook geskeur. Dit is ook dan in hierdie tyd wat die Here Jesus, die Seun van God, die verlatenheid van God dan ook beleef het, soos lees in Matteus 27 vers 46. Soos jy en ek glo, het die Here Jesus hierdie verlatenheid ervaar, sodat ons nooit van die Vader verlate sal wees nie. Te midde van hierdie verlatenheid wat ons Here Jesus beleef het, en tesame met die duisternis wat op hom neergedaal het, was sy Vader nie weg nie. Christus het op hierdie moment in die wêreldgeskiedenis die volgende uitgeroep: Vader, in u hande gee ek my gees oor. En hierdie woorde, hierdie kruiswoorde, is 'n aanhaling van Psalm 31, 'n Psalm van Dawid. In hierdie Psalm beskryf Dawid sy vertroue in die Here. Hy glo dat God met hom is en dat die Here hom sal red. God is die een by wie hy skuil. God is die een wat hom veilig hou. Indien die vyande van Dawid reken dat hulle hom kan vastrek, beskik die Here dan weer dat hy vrykom. Christus se sterwe is in besonder ook nie die einde nie. Hy kom doen die wil van sy Vader, gee homself vir ons, sodat ons mag lewe. Hy verklaar hiermee, met daardie woorde wat hy uitgeroep het toe hy sê: In u hande gee ek my gees oor, verklaar hy dat hy op die Vader vertrou, dat hy uit die dode uit sal opstaan. Dit sal hy doen. En dit het ook so gebeur, sodat ons tot in ewigheid mag lewe. Weg van sonde af, weg van die bose dinge af, weg van slegte dinge af, en vir ewig in die teenwoordigheid van God mag kom. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons ook so kan stil raak. Here Jesus, dat u ook die vertroue in die Vader gestel het, dat u uit die dode uit sal opwek, sodat ons uit die dode opgewek sal word, dat ons geestelik lewend word, toe ons die Heilige Gees gewederbaar is, dat ons eendag, wanneer ons sterwe, en wanneer u weer kom, met ons liggame verenig sal word, en daar sal ons uit die dode uit opstaan, en ook dat ons vir ewig saam met u sal wees. Dankie dat ons weet, en gee ook dat ons daaraan sal vashou, dat u ons nooit alleen sal los nie. Het u self vir ons gegee, gee ook dat ons onsself vir u sal gee, u sal dien, in liefde en uit dankbaarheid uit. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.